Het jy al op 'n plek gekom in jou lewe waar jy voel daar's nie meer vir jou hoop nie? Alles rondom jou lyk donker. Lyk asof jy net nie meer kan of wil aangaan nie. Alles voel vir jou of dinge jou toedruk en jy versmoor voel. As gevolg van die uitdagings en die dinge in die lewe wat op ons pad kom. Voel dit partykeer vir ons of asof ons nuwe hoop nodig het. Juis in 'n wêreld waar dit hopeloos lyk en is. Ons almal het hoop nodig. Maar jy weet, hoop is nie iets niets nie. Maar is niet wanneer dit elke keer ontdek en herontdek word in ons lewens. Hoop is nog altyd daar. Maar partykeer kyk ons hoop mis as gevolg van dit wat in ons lewens gebeur en as gevolg van die perke in ons lewens verhinder dit ons dat ons dit raak sien in ons lewens. Maar hoop is daar. As ons dit elke keer soek, sal dit ons dit vind. Sal ons dit kry. Want hoop gaan nie weg nie. Hoop is altyd daar vir ons. Maar juis in hierdie swaar tye, is hoop die enigste ding wat ons baie keer reg ophou om vorentoe aan te gaan. Want hoop is iets sterk wat na vore kom in tye van moedeloosheid en swaarkry. En daarom kan ons op 'n plek kom waar se omhels en omarm wanneer ons dit nodig het. Want dit nou die dag nie ver hier vandaan nie het 'n matriekseun die lewe nie meer kon hanteer nie as gevolg van die druk. Ek weet nie van waar nie, dalk by die skool, dalk die omstandighede, dalk was hy in 'n swart gat, en hy het hopeloos gevoel, en hy het sy lewe geneem. En vir baie mense voel hoop ver, voel asof hoop nie toereikend is nie. Maar as ons hoop soek, wanneer ons daarna kyk, sal ons dit vind en sal ons dit raak sien. En weet jy, die Bybel praat daaroor dat daar vir ons hoop is. En ek wil dit vir jou lees in 1 Petrus 1 vers 3 wat dit praat oor hoop en hy sê, nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis, wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Petrus kom en hy sê, hier's vir julle 'n lewende hoop, 'n erfenis wat vir ons in die hemel bewaar word. Beteken dit dat dit net vir een dag is? Beteken dit dat ons eers moet werk om dit te kry? Nee. Dit beteken dat dit daar is en dat dit ewigdurend is, dat dit nie besmetlik is nie, dat dit nie verdwyn nie, want dit word in die hemel bewaar, dit is lewendig, dit is in bewaring, maar dit is beskikbaar vir my en vir jou, sodat ons altyd hoopvol kan wees. Nou in hierdie waar ons leef, maar ook vir een dag, wanneer ons hierdie lewe verruil vir die ewigheid, is daar vir ons altyd hoop, want hoop is op een plek gesetel. Maar ons het hoop nodig in hierdie tyd waarin ons leef. Want as ons nie die môre kan sien wanneer ons in die hospitaal bed lê en ons suurstof nodig het, moet ons kan hoop kry en dit raak sien.
Hoop is nodig wanneer jou werk nie meer mooi daar is nie. Hoop is ook nodig as jou familie uit mekaar uitval en jy sien geen toekoms, geen vernuwing in verhoudings nie. Hoop is nodig as jy nie 'n toekoms sien nie. Hoop is nodig wanneer jy val, sodat jy weer kan opstaan. Want jy sien hoop, wat Petrus vir ons wil kom sê, is net op een plek te kry. Want daai wat hy sê, die vergang, die onverganklike, dit waar dit nie kan vernietig word nie, waar dit nie kan sleg word nie, waar dit altyd lewendig is, is dat ons moet op een plek hoop raak sien. En dit is in Jesus Christus. Want al die dinge van hoop is in hom. In hom is al ons lewe, is al ons toekoms geberge. Want net in hom het ons 'n hoopvolle lewe en 'n hoopvolle toekoms. Want hy is alles. Hy is vir nou, maar hy is ook ons toekoms. Want hierdie wêreld kan nie vir ons 'n toekoms bied nie. Hierdie wêreld kan nie vir ons stabiliteit bied nie. Hierdie wêreld kan nie vir ons vooruitgang bied nie. Maar Jesus kan. Want hy is ons hoop. En partykeer het ons nodig wanneer ons dit mis sien. Wanneer ons toegegooi is deur dinge dat ons net ons oë sal oopmaak en sal vestig op Jesus wat ons hoop is. Want Jesus is ons lewende hoop. Jesus is die groei in ons geloof in hierdie tyd wat ons elke dag nodig het en daarom het ons nodig om naby aan hom te wees en aan hom te leef. In hom word hoop elke keer nuut. Want ons kan nie ons hoop sit in materiële dinge nie. Ons kan nie ons hoop sit in mense nie. Ons kan nie ons hoop sit in ons werke nie. Maar ons kan ons hoop sit in Jesus Christus, wat al hierdie dinge in stand hou in ons lewens. Ons het nodig dat ons werklik waar die ware hoop sal ervaar, want gaan dinge makliker word? Nie altyd nie. Gaan dinge dalk meer hopeloos word? Dalk. Maar kan ons meer hoop kry? Kan ons meer toekomsgerig wees? Kan ons meer leef in hierdie tyd? O ja, ons kan. Want Jesus is die hoop. Hy is die toekoms. Hy is die lewe. En ons het nie nodig om te bly lê nie. Ons het nie nodig om te bly soek in 'n hopelose area nie. Maar as ons net kan opstaan en sien en leef dat hy ons hoop is, sal ons hele wêreld, sal ons hele toekoms, sal ons hele motivering anders ingestel wees. Want Jesus Christus is en bly ons hoop. Mag jy, mag ek, 'n hoopvolle toekoms, 'n hoopvolle lewe nou leef, omdat Jesus Christus in ons, saam met ons, in hierdie tyd, leef en beweeg. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons hoop kan hê, lewende hoop, want ons hoop is nie in tydelike dinge, in aardse dinge gesetel nie, maar ons hoop is gesetel in Jesus Christus. En ek bid, Here, dat U vir ons hoop sal gee en sal wees, dat ons ons oë sal oopmaak en sal sien dat Jesus Christus is ons ware hoop. En ons sê vir U baie dankie, in Jesus naam. Amen.